Hallo jullie, welkom terug bij nog een episode van Blokman Basics. Ons is in lockdown, ons is nu in ons derde, vierde week. So die kinders is bij die huis en ons soek vir hulle ook somtijds iets om te doen. Vandaag is my peetkinders bij mij, dit is Henri en dit is Vian. En ons gaan soms so een of twee goeikies vir hulle ook gee vandag om te doen. Ek kan nie heel tyd net schoolwerk doen nie. Papa braai per naweek, dan maar dan vir hulle ook iets om te doen om die virus krijg. Nee, gaan hulle my help. Ok, wat ons vandag gaan doen is, ons gaan een paar goeikies voorbereid. Ons gaan onder andere doen bierbrood, een lekker makkelijke bierbrood recept wat ons een beetje gaan inkleer. Vir die kinders gaan ons wijs hoe om chipolatas te maak, klein woordjes wat ons gaan vleg. Ons gaan hulle wijs hoe om bacon en cherry kiesjes te maak. Daar hebben we die cherry met die bacon omgerik wat jy op een stokje steek. Hulle gaan ook oopsies maak, bacon wat ons oor die sousatie stokkie ruig. Dan gaan ons ook burgers maak. Ons het hier so boerenboetjer bees maalvleis wat ons burgerkies gemaakt, die kinders my mee gaan help. En dan gaan ons ook vir die papa's by die huis bekendstel aan die bootstrap. Baie mense kom by ons in en vraag wat is die bootstrap? Ek gaan vir julle verduidelik precies wat die bootstrap is. Ons sal wys hoe om te braai ook. En dan het ek ook hier so biltong sirloin, wat meeste van julle ken, maar gaan net vir julle wys paar wenke gee hoe om hierdie oukie reg te braai. Jy kry veel van hierdie streekie bacon by Boer & Butcher en al wat jy dan doen is jy lê hom voor jou plat neer en jy halveer hom net so met die mes vir die kinders. Ja, en dan is vir jou ook, sissie. Hierso is vir jou ook, nee, ok. En dan gaan vir julle wys hoe om dit te maak. Julle elkeen vat vir julle, sê maar so, hoeveel wil jy, Henri, hoeveel gaan jy van julle eet, denk jy? 1, 2, 2, ok. 2, Vian, hoeveel gaan jy eet, denk jy? Ook 2 vat, ok. Ek gaan ook 2 vat, right, en hoe ons begin is, kyk gee so Vian, Henri, so wat ons doen is, ons vat hierdie helfte van die bacon, en dan vou ons om, en die helft is daai. Kan jy dit sien, Henri? En dan vat ons een cherrykie, so vat ons daai stikkie bacon, wat ons so in die helft gevou het, nee, sit ons daai cherrykie in, en dan rol ons om so toe in die bacon. Kyk mooi, rol ons om so toe, dat hy aan die ander kant weer voorbij kom, dat hy so lyk, nee, en sit ons om so op die bord neer, en dan druk ons die stokkie deur. Kyk. Dit is die laatste bacon. Ja, dan is die eerste ene klaar. Ok, en dan die volgende ene probeer gaan gaan saam met my. Sissy, vat so'n stukkie vleisie en dan vaai hem so'n helfte. Nee? Vian, Henri, nou, wat ons gaan sommer nou lekker die lang stikkies bacon gebruik hiervoor, ne? Ons gaan hulle so lang hou. Hierdie is Boer & Butcher streekie bacon. Dit is droog verouderd, dit is droog. Ne, julle leem so plat voor julle neer. Sien? En dan vou jy hom in die helfte. Henri, daar sy, daar sy, daar sy. Right, en nou dan vat jy jou stokkie, dan druk jy met jy in die kant in, dat jy so doorgaan, sien jy? En dan werk jy hom so door, dan trek jy hom weer terug, en dan weer weg van jou af. Daar is sommer een lekker bacon oopsie, nee, wil jy weer kyk, Vian, dit lyk reg daar. Kan jy, ok. Hier kyk. Wow, dit lyk mooi. Dit is ek weet het al gedoen. Ek sien jy, hier het al gedoen, ja. Right, volgende gaan ons nou vir die kinders wys hoe om burgers te maak. Nou, ons burgers by Boer & Butcher is een van ons bekendste en ons grootste lyne.
Hier is die geheim van ons Boer & Butcher burger. Jy sit geen nonsens in nie. Dit is 100% skoon maalvleis. Geen krimmels, geen eierwitte, geen bindingsmiddel nie, geen fillers nie. Dit is 100% skoon bees maalvleis. En dis die geheim. Ek gaan sonder julle wys wat ons kan doen is met hierdie houertjie. Dan maak ons hom lekker plat. Nee, jy kan so 'n rollertjie gebruik. Jy kan hom sommer net so 'n bietjie plat rol ook. Dis sommer 'n klein deegrollertjie. Dan kan jy hierdie houertjie vat en dan druk jy vir jou net so 'n burgertjie uit. Hoe's daai? En dan tel jy net die res op. En dan het jy 'n klein. Dan het jy 'n klein burgertjie. Right, nou gaan ek op julle wys hoe om chipolatas te maak. Nou, chipolatas is basies maar net 'n klein, soos in Engels sou sê, 'n cocktail grootte worsie. Koop sommer vir jou 'n kilogram of 'n half kilogram gewone Boer & Butcher boerewors of selfs perske wors of enige wors van jou keuse en dan doen jy die volgende. Goed. Jy kies vir jou sulke groottes af en dan druk jy hom net gee hem net so 'n knyp met jou duime en dan daarby hom geknyp het draai hom dat hy so lyk basies. Sommige net so, ek sal sê so 5 cm 4-5 cm. Jy kan 'n bietjie groter ook maak soos wat jy wil, maar vir die kinders nou gaan ek sulke hierdie groote worsies maak. Hulle is net so rofweg 5 cm lank. Soos jy hom afknyp, gee hom net so 'n draai. Ek gee hom net so 'n draai. Draai hem net so. En dan gaan ons hulle nou vleg in klein chipolataatjies. Raak, en dan begin jy sommer waar by die punt waar jy begin het. En dis hoe jy dit doen. Skiep ene, dan vat jy die tweede en die derde worsie, bring hulle aan mekaar toe en dan draai jy hulle. Dan vleg jy hom as jy druk jou vierde worsie daarteer, laat hy so hang. En dan gebruik jy weer daai gat om die volgende een deur te loop, dan trek jy twee deur. 1 2 gee hom weer net 'n draai. Daar's die derde worsie sodat daar so 3 in 'n knoop is of in 'n vlegsel is. Dan trek jy weer 1 2 worsies deur. En as hulle deur is, gee hulle net so 'n draai om hulle af te kort. Vat jy die derde worsie deur en as die derde worsie deur is, dan kom jy met die volgende vlegsel. Begin jy met die volgende vlegsel. Vat jy weer twee deur en jy gee hulle net so draai. Dit is dan nou jou chipolataatjies dan lyk. Ag, en is dit lekker vir die kinders? Dis ook iets wat jy vir die kinders kan wys om te doen as jy klaar dit bemeester het. Leer dit vir die kinders, is ook lekker manier om hulle besig te hou en right, ek gaan vir julle wys om hierdie bierbrood aan mekaar te slaan. Dit is baie baie maklik. Dit is 'n lekker basis. Daarna kan jy hom inkleur soos jy wil. Ek gaan so 'n Italiaanse broodjie maak met sunrise tomatoes, 'n bietjie olywe, gemengde kruie. Ek gaan 'n bietjie eie en knoffel fyn sny in die pan net vinnig oor die vuur blanseer en dan gaan ek dit inwerk in my beslag en dan gaan ons dit op die vuur bak. Baie maklike resepie. 500 ml bruismeel, 20 ml bakpoeier, 5 ml sout. Nou gaan ek gou vir julle die biltong sirloin braai. Nou die biltong sirloin, meeste van julle ken hom. Sirloin steak wat gepekel is soos biltong, oornag, so vir hom maak jy net skrik. So jy laat sak jou rooster so laag as moontlik oor die warmste kolle wat jy het en dit is letterlik net 5 minute op 'n kant waarna jy hom laat rus vir so 5 minute voordat jy hom opsny. Beautiful. Medium rare. So let me gather as dit hier nie. Volgende wat ons gaan braai is die bootstrap. So ek sê die bootstrap is ontbeende lamsrib wat ons in sulke reepe sny en dan
van ons verschillende speserijsoorten gebruik maak. Hier is een biltong bootstrap. Alright. Ek gaan hom net so neerlee op my rooster. Dus twee van hulle in. Nou vir hom braai so 'n bietjie stadiger as jou steak. Ek gaan hom net so neerlee en ek gaan hom net so 'n kerf hoër op die kole sit. Daai hoogte. Die van julle wat hou daarvan om 'n ribbietjie teen die kant te laat staan, jy kan dit ook altyd doen om teen die kant te laat staan tussen 'n uur en 20 minute na 'n uur en 'n half toe. Omdat jy hom net so elke 20 minute omdraai. Ek gaan hierdie ene ons op my tweede vlak braai. My kole is steeds warm, meer medium kole dalk op daai hoogte, maar ek gaan hom nou vir die volgende 40 minute ten minste daar hou, 10 minute op 'n kant. 1 2 3 4 en dan miskien ook so teen die einde nog so 5 minute op 'n kant vir liefde. Dit om die vetjie lekker crispy te kry, miskien op 'n lare te dan. Right, wat ons nou gaan doen is ons gaan in die burgers braai. Burgers braai ek ook soos 'n steak, lekker warm kole, 5 na 7 minute per kant. Hierdie burgers is 20 mm dik, rofweg so 'n ouwe lom so 5 na 7 minute per kant braai. En dan is hy basies reg om af te kom. Een wenk wat ek vir julle kan gee is jy spice jou burgers buite op. Nie binne in nie, buite op. Net voor jy hom op die vuur sit soos wat jy met 'n steak sou doen. Jy kan sout of peper gebruik. Ek natuurlik verkies Boer & Butcher se braai rap. Die enigste ding waarmee hy nie saam gaan nie. Ek dink ek is koffie en dis net omdat ek dit nog nie probeer het saam met koffie nie. Sit sommer van Boer & Butcher se smoky barbecue of se braai sous op. Gerookte braai sous wat ons verkoop en self maak. Ek sit dit net op die opsies op om so 'n lekker gekarameliseerde crispy afronding te gee. Goed julle, dit was dan 'n Saterdag namiddag saam met my en Wian en Andri hier op die plaas in Durbanville. Het was sommer 'n lekker prettige dag vir die hele gesin gewees. Ek hoop julle het dit geniet. Dankie dat julle ingeskakel het. Wees veilig daar by die huis en ons sien julle 'n volgende keer. Totsiens.